In fietsry kyk ons in die tonnel na die Giro d'Italia wat hierdie week gaan klaarmaak. Dit is 21 skofte wat dit gaan wees. So dis 'n uitmergelende Giro d'Italia. Skof 15 is die naweek gewen deur Carlos Verona. Hy is van Spanje en hy het gewen in 5 ure 15 minute en 41 sekondes. En hy was so 22 sekondes voor Florian Stok. Een van die gunstelinge, Primož Roglič, het baie plek verloor oor die naweek en hy is nou 1 minuut 30 het hy verloor eintlik oor die naweek teenoor die voorlopers. Die algehele voorloper is steeds Isaac Del Toro, hy is van Mexico. Sy gesamentlike tyd is 55 uur 54 minute en 5 sekondes. So hy loop voor met 1 minuut en 20 sekondes oor Steven Yates van Groot-Brittanje. So daar's nog baie fietsry om te kom. Dis die 16de skof wat maandag gaan plaasvind. Hulle maak klaar die komende naweek, die 20ste skof is Saterdag oor 205 km en dan eindig dit alles Sondag. Gaan 'n sirkelroete wees in Rome wat begin in Rome, eindig in Rome en dan maak die Giro d'Italia klaar Sondag met die 21ste skof. So nog baie opwindende fietsry wat op pad is. Giro d'Italia 2025.